Ons moet die ou Paulus daar by sy tafeltjie sien sit, met die inkpot, die ernstigheid, dat door elke sin gebid word. Could it be me? Could it be love is the weapon we need? Nou ja, kom ons kyk so 'n bietjie hierso by Tessalonisense. Hoekom is die boek se naam Tessalonisense? Dis die mense in Tessalonika. En toe word vir hulle 'n brief geskryf. Hulle het nie WhatsApp Paulus gehad nie. En hy het nie e-mail gehad nie. En nie SMS'e nie. So hy het 'n brief geskryf. Besef 'n bietjie dat die brief moet aandag gekry het. Dis nie 'n brief wat ons vat 'n big pen wat jy gou gaan koop en dan staan jy met die big pen nie. Okay, ek kan hom nou nie so 'n advertensie maak nie, maar hulle het aandag gegee. As jy weet, hierdie brief travel nou ver. Hy klim op 'n boot, hy klim op 'n donkie kar, hy klim op 'n dan dink ek nog al gee jy meer aandag as wat ek en jy in WhatsApp se aandag gee. Dat is net so, want ons kan nou net gou weer delete en gou weer oor en ons kan nee, jy moet dit reg opstel. So wanneer ons die briewe lees aan die Kolossense, aan die Tessalonika, Timoteus se brief, ons so 'n bietjie net dink. Ons moet die ou Paulus daar by sy tafeltjie sien sit met die inkpot. Die ernstigheid dat oor elke sin gebid word. Die ernstigheid wat hy praat, hoekom sê hy dit vir hulle? Waarom sê hy dit? Nou lees ons net aan Korintiërs. Hy sê, julle vrouens moet 'n bedekking dra. Hier hardloop ons kerkpastore, sit vir elke vrou 'n hoed op. Dis nie wat Paulus eers gesê het nie. Die tempelprostituie het hulle hare altyd afgeskeer. Dan loop die prostituie hier voor die tempel rond. Toe Paulus net gesê, "O, julle moet julle bedek." Dat jylle daar een onderscheid kom tussen jylle en hulle. Ons kom gryp die ding uit verband uit. So vraag altyd vir 'n tekstvers, hoekom is dit geskryf? Wie dit geskryf? Waarom? Wat? Hoe? Jy kan jou eie Bybelstudie doen, om net so te sit en te, kom ons vat so my een. Tessalonisense 1, 1 Tessalonisense 1 vers 5. 1 Tessalonisense 1 vers 5. Want ons evangelie het tot julle nie gekom in woord alleen nie. Ons hulle sê, nie in woord alleen nie. Die evangelie het nie net by hulle gekom in woord alleen nie. Hoekom sê hy dit? Waarom sê hy dit? Wat is sy standpunt? Wat wil hy doen? Jy kan hierdie vragies uitskryf. En dis hoe Bybelstudie ontstaan en hoe jy ook jou woord in plaas van vinnig te lees 5 minute en jy loop en jy te woord he. Kan jy liewerster party daar, of jy kan opdeel, sê in die oggend lees jy ginnig, want jy moet gaan werk, maar vanavond sit jy so bietjie 'n halfuur extra, en jy, al doen jy een vers vanavond, maar doen hom in, ek sal vir jou sê, dat een van jou, sê jy 2 keer 'n dag, jy is nie bevoorreg, voltyds in die bediening, dat jy 4-5 keer kan Bybel lees, myne lê oop, as ek verby kom, dan stop ek gewoon, ek doen iets, ek bly voeding kry, dan is dit goed om een keer te vra, Heilige Gees, waar moet ek lees? En lees rondom hom. Miskien die oggend, kry 'n vars woord. Moenie iemand anders se dagboek vat en hom lees, en sy vers, en sy gebed, daar staan die ou se gebed daaronder, en lees jy dit, haai, het jy nie 'n verhouding met Jesus nie, moet jy 'n ander ou se gebed lees vir hom? Hy dagboeke is aanvullend, maar is nie jou tyd met die Here nie. Nou, maar vanaand kan jy miskien kom sit en jy vat 'n boek in die Bybel deur en jy lees byvoorbeeld Kolossense eers heel deur. Laat een keer 'n dag, laat jy boek vat en jy lees hom tot hy een dag deurgelees is in 'n week of 2 of dit en lees dit indringend. Die oggend dan kan jy nou vinnig lees. En dan kan jy nou woord vir jou soek vir die dag. Jy het hom. Kom ons gaan kyk verder. Want ons evangelie het tot julle nie gekom in woord alleen nie, maar ook in krag en in die Heilige Gees en volle versekerheid, soos julle weet, toen daarna ons onder julle om julle ontwil gewees het. En julle het navolgers van ons geword en van die Here, deurdat julle die woord
en baie verdrukking ontvang het, met blydskap van die Heilige Gees. Nou hoor gou mooi, wat Paulus eindelijk nou sê, ek het net in woord naar julle toe gekom, in kracht, so hulle het gesien, daar groei je been, hulle het gesien, hy bid, maak een oog op, hy het gesien, hier staan een verlamme op, in kracht ook gekom. Kom jy nou achter, die vers is nou so bietjie anders ter, sien net vinnig gelees, hy het net een woord gekom, ons, jy moet nie op jou preekstoel net een woord kom, jy moet in kracht kom onder die Heilige Gees. So daar moet, as jy een kerk het 2 jaar, niemand is genees in die kerk, jy maak toe. Of bedank jy net. Dat is groot fout. Gie pad net. Ek bid vir 'n dominee een dag. Ek dink hy is 36 jaar in die bediening gewees. Sy hand het so opgetrek van, ja, sê nou maar, sier en goud, of wat ook al. En, ja, afverruid is. En, toe ek van bid trek, sy ander so reg, hy begin huil. Ek denk die vorige week het hy afgetree. Hy sê 36 jaar, as ek in die bediening, is die eerste keer wat ek een wonderwerk sien. Hoe arm is dit nie? Hoe arm is dit nie? En ons is nie so grintie. Ek sien hier en daar een wonderwerk. Ja, naweek weer daar lekker. Hy bose geeste uitgaan. Hindoe geeste en duivelse geeste. En dit was lekker. Maar hoor gou mooi, daar kan meer gebeur. Ons bid te min. Ons is te min met God besig. Daarom werk God nie met kracht deur ons. Ek wil jou aanmoedig, pastoor, sendeling, spandeer tyd in gebed. Spandeer tyd in gebed. Loop een kant toe met jou Bybel. Spandeer tyd in gebed.